Genesis, hoofstuk 28. Toe het Isaac Jacob geroep en hom geseën, en hy het hom bevel gegee met die woorde: Jy mag geen vrou neem uit die dochters van Kanaan nie. Maak jou klaar, ga na Paddan Aram na die huis van Betuel, jou moederse vader, en gaan haal vir jou daar een vrou uit die dochters van Laban, jou moederse broer. En mag God, die Almachtige, jou seën, en jou vrugbaar maak en jou vermeerder, zodat jy een menigte van volke kan word. En mag hy jou gee die seën van Abraham, aan jou en jou nageslag saam met jou, dat jy die land van jou vreemdelingskap in besit kan neem wat God aan Abraham gegee het. So het Isaac Jacob dan weggestuur, en hy het na Paddan Aram gegaan na Laban, die seun van Betuel, die Arameer, die broer van Rebekka, die moeder van Jacob en Esau. Toe Esau sien dat Isaac Jacob geseën en hom na Paddan Aram weggestuur het om daar vir hom 'n vrou te gaan haal, terwyl hy hom geseën en hom bevel gegee het met die woorde, Jy mag geen vrou uit die dochters van Kanaan neem nie, en dat Jacob na sy vader en sy moeder geluister het om na Paddan Aram te gaan, en toe Esau sien dat die dochters van Kanaan sleg was in die oë van sy vader Isaac, het Esau na Ismael gegaan en Mahalat, die dochter van Ismael, die seun van Abraham, die suster van Nebajot, by sy vroue vir hom as vrou geneem. En Jacob het uit Berseba vertrek en na Haran gegaan. Daarop kom hy by 'n plek waar hy die nag oorgebly het, want die son was al onder, en hy neem een van die klippe van die plek en sit het onder sy hoof, en hy gaan lê en slaap op die plek. En hy het gedroom. Daar is 'n leer op die aarde opgerig, waarvan die spits tot aan die hemel reik, terwyl die engele van God daar langs opgeklim en daar langs neergedaal het. En kyk, die Here het bo aangestaan en gesê, Ek is die Here, die God van jou vader Abraham en die God van Isaac. Die land waar jy op lê en slaap, sal ek aan jou en jou nageslag gee. En jou nageslag sal wees soos die stof van die aarde, en jy sal uitbrei na die weste en ooste, en na die noorde en suide, en in jou en jou nageslag sal al die geslagte van die aarde geseën word. En kyk, ek is met jou, en ek sal jou bewaar oral waar jy heen gaan. En ek sal jou terugbring in hierdie land, want ek sal jou nie verlaat nie, totdat ek gedoen het wat ek jou gesê het. Daarop word Jacob uit sy slaap wakker en sê, Waarlik, die Here is op hierdie plek, en ek het dit nie geweet nie. En hy het bevrees geword en gesê, Hoe vreeslik is hierdie plek. Dit is hier niks anders as 'n huis van God nie, en dit is hier die poort van die hemel. Toe staan Jacob die môre vroeg op en neem die klip wat hy onder sy hoof gesit het en rig dit as 'n gedenksteen op, en hy het olie daaroor uitgegiet. En hy het die plek Bethel genoem, maar die naam van die stad was tevore Lus. En Jacob het 'n gelofte gedoen en gesê, As God met my sal wees om my te bewaar op hierdie weg wat ek gaan, en aan my brood sal gee om te eet en klere om aan te trek, en ek behoue na die huis van my vader sal terugkom, dan sal die Here my God wees. En hierdie klip wat ek as gedenksteen opgerig het, sal 'n huis van God wees, en van alles wat U my gee, sal ek aan U sekerlik die tiendes afstaan.